Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Vandag se les kom uit Markus 2:23 tot 28 en Markus 3:1 tot 6 en die tema is Heer van die Sabbat. In Markus 2:23 tot 24 lees ons dat die Fariseërs Jesus se disippels beskuldig van Sabbat-ontheiliging omdat hulle koring aarepluk en eet. In die destydse Joodse tradisie was 39 forme van arbeidsverbode op die Sabbat. En die disipels se so optrede het volgens die Fariseërs daaronder geval. Jesus antwoord dit deur die verhaal van Dawid aan te haal, waar Dawid en sy manne die gewyde toënbrode geëet het toe hulle honger was. Kyk 1 Samuel 21 vers 1 tot 6. Hy wys daarop dat die Sabbat vir die mens geskep is en nie die mens vir die Sabbat nie. Fader berus sy argument op die feit dat hy die Here van die Sabbat is. Jesus gebruik die geskiedenis van Dawid om te toon dat noodsaaklike handelinge soos die bevrediging van honger geoorloof is op die Sabbat. As Dawid en sy manne geoorloof was om die toonbroodate eet, dan is die plig van koringare, en die eet daarvan deur die disipels ook geoorloof. In Markus 3 vers 1 tot 6 Demonstreer Jesus verder dat die Sabbat vir die mens gemaak is deur 'n man met 'n verdorde hand te genees. Die godsdienstige geleiers het weer kritiek gehad, maar Jesus het hulle uitgedaag met 'n eenvoudige vraag: Wat is beter om iets goeds te doen of om iemand leed aan te doen? Om 'n lewe te red of om 'n lewe te neem? Die antwoord is voor u hand liggend: om goed te doen en lewens te red wat die essensie van die ware Sabbatviering is. Tot groot konsternasie van sy teestanders genees Jesus die man. Die ironie is dat hierdie godsdienstige geleiers wat so besorg was oor die Sabbatonhouding self die Sabbat oortree het deur moordplanne teen Jesus te beraam. Wat leer ons uit hierdie Bybelverhale oor ware Sabbatonhouding? Eerstens Die Sabbat is vir die mens gemaak, as 'n tyd van rus en herstel, nie as 'n las nie. Tweedens, om goed te doen en lewens te red, is die essensie van Sabbatsonderhouding. Ons moet fokus op die ware gees van die Sabbat, genade, barmhartigheid en omgeef verander. In ons hedendaagse konteks moet ons vermy om so beger te raak met die uiterlike aspekte van godsdienst dat ons die ware gees daarvan verloor. Die Sabbat moet 'n tyd wees waar ons fokus op omgee verander en om goeie dade te doen. Laat ons die ware essensie van die Sabbat onthou en uitleef in ons daaglikse lewens. Dan ter slotte. Baie dankie dat julle saam geluister het vandag. Laat ons die beginsels van ware Sabbatsonderhouding in ons lewens toepas en onthou dat die Sabbat vir ons geskep is as 'n seën. Tot volgende keer. God se rykese se.